Maar 'n hartlike goeie dag. Weereens hier van my kant af Stanley in die woord en ek praat nog gele oor die hele vraag van is Jesus God? En ek dink in ons vorige program het ons baie duidelikheid gekry van uit Psalm 110 want een van die kernskrifgedeeltes is waar na Jesus verwys het waar na Petrus verwys het met die uitstorting van die Heilige Gees wat ons selfs in Filippense lees wat Paulus vir ons neergepen het dat Jesus word as heerser aangestel oor hierdie wêreld hy is nie as god aangestel nie hy's deur god die vader aangestel as die Here Jesus Christus nou die oomblik as jy sê Jesus is god dan sê jy inderwaarheid Jesus is god die vader Nou alvoellosin in die Ou Testament hier die, die Here vir Moses as God aangestel en daai God beteken Elohim, dis 'n magtige heerser, is hy nie in plek van God ges, gestel nie. Hy is net as 'n magtige heerser aangestel. Nou die hele begrip of die hele vraag of die hele debat wat na vore kom in die Christelike kerk, is Jesus God? Nou nêrens in die hele Nuwe Testament is daar een sin of een sinsnede wat sê Jesus is God nie. Jesus is Here en ons het gesien daar's 'n duidelike skeidslyn van die Jode as hulle gepraat het van God, het hulle verwys na God die Vader, die God die Almagtige, die Elohim, die Ek is wat ek is, vanuit die Ou Testament en die Here Jesus het ook gepraat van God as Vader. Dit het ons dit sien is duidelik uit Jesus se bediening en ook in Johannes 8 vers 54 het hy ook vir die Jode gesê dat die God waarna hulle verwys is my Vader. Hy het ons geleer om te bid en te sê ons se Vader, al daai tipe van ding. So ons sien ook voordat hy opgevaar het na sy opstanding het dit ook van Maria gaan sê gaan sê vir my broeders ek vaar op na my God en julle God en my Vader en julle Vader so daar's 'n duidelike verstil verskil van Filippense sê ook dat God die Vader het Jesus verheerlik en 'n naam gegee, so God die Vader het Jesus as heerser aangestel en dit is wat Petrus ook gepredik het met die uitstorting van die Heilige Gees en hierdie heerser van uit Psalm 110 is dit baie duidelik dat die J hy waar hy die Here het tot sy Here gespreek Wie is hy, Here? Dit is sy seun, dit is sy meester, dit is die magtige heerser wat hy oor die wêreld aangestel het. Goed. Kom ons kyk nou nog so 'n paar gedagtes rondom hierdie wat baie interessant is sodat ons iets kan verstaan verder dat ons kan ophou verwys na Jesus as God, want daar's 'n spesifieke gevaar. As jy sê Jesus is God, daar is 'n geweldige gevaar en daar is 'n Deur wat oopgemaak word vir 'n sekere leenprediking om deur te kom en 'n sekere gedagte wat uiteindelik aansluit by die een wêreldgodsdienst en ons gaan daarby uitkom. Nou heel eerste wil ek net gou vir ons hieso lees in die boek van Lukas. Dis die evangelie van Lukas. Nou dit is hierso vanaf vers 26 af Lukas 1 vers 26 waar die geboorte van die Here Jesus aangekondig word en kom ons lees net gou daaroor so vers 32 of kom ons lees vanaf vers 31 af en kyk jy sal swanger word en 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word en die Here God sal aan, aan hom die troon van sy Vader Dawid gee. Dan ons vorige program het ons duidelik gesien hoe Jesus dit verwoord het. Hy sê hy sal seun van die Allerhoogste genoem word en die Here God nou wanneer hy praat van die Here God verwys hy spesifiek van God die almagtige en daar's 'n paar keer daar so 14, 13 of 14 keer in die Nuwe Testament wat hy spesifiek melding maak van die Here God en as hy praat van die Here God, dan verwys hy van God die almagtige, die Jot, hy waai. So hy sal spesifiek hierdie hierdie Jesus, die seun van God wat op die troon van Dawid sit, hy sal die seun van God genoem word en hy sal heerser wees. Nou kom ons lees gou hierso in die boek van Judas. Judas 1:4 want sekere mense het ingeslyp wat lankdaf van tevore opgeskryf is vir hierdie oordeel goddelose mense wat die genade van onsse God verander in ongebondenheid en die enigste heerser God en die Here Jesus Christus verloon. So hiersou praat hy van die enigste heerser God en die Here Jesus Christus verloof. So die enigste heerser waarvan hy hysop praat is die J, hy waai, die God Almagtige, die enigste heerser en ons se Here Jesus Christus verloof. So hysou maak uh, hysou beskryf Judas baie duidelik ook die verskil tussen God die Vader en die Here Jesus Christus. Ek dink dit is baie duidelik in hierdie geval. So die oomblik as jy na Jesus Christus sê hy is God As jy eintlik Jesus as God die Vader, koms kyk na die inleiding ook van Judas. Hy sê so Judas, 'n diensdæg van Jesus Christus en broer van Jakobus aan die wat geroep is in God die Vader geheilig en vir Jesus Christus bewaar is. So hy sê hy's 'n diensdæg van Jesus Christus. As jy 'n diensdæg is van iemand as daai persoon 'n heerser, ons sien voorbeel die voorbeeld uit die Ou Testament onder andere uit Abraham uit. Ons sien dit uit Josef uit. Ons sien dit uit Moses uit. Almal wat hulle ondergeskik was uit respek en in eerbied het hulle hulle Heer genoem of hulle het hulle Here genoem en dit is wat uh, Judas ook hier vir ons skry. Sodra jy diensnig is, dan is jou Heer Here. Dis hoe hulle hulle genoem het. Dit was 'n aanspreekvorm van respek. So as jy ook na God die Vader verwys as Heer of Here, is dit 'n aanspreekvorm van respek. Dis nie noodwendig die naam van die Here nie. Die naam van die Here is JHWH wat onuitspreeklik is. Nou wanneer ons kyk in die Nuwe Testament, kan ons verstaan omdat die dialek al verlore gegaan het, omdat hulle nie meer geweet het presies hoe om die oorspronklike naam van die Here uit te spreek soos wat hy dit in Moses geopenbaar het nie, het die Here Jesus Christus gekom en hy het gepraat van God die Vader. Daar is geweldig baie geleenthede. Ek dink as ek vir u sê, nik kan dit selfs naalslaan. Nou praat hy van God, die Vader. Hy Jesus sê en die Vader is groter as ek en het alles aan my hand oorgegee. En ek dink kom ons kyk na so 'n paar van daardie skrifte hoe die Here Jesus Christus sê en alles is aan my oorgegee. Kom ons lees hier so in Matteus 11 vers 27. Alles is aan my oorgegee deur my Vader. En niemand ken die seën behalwe die Vader en ook niemand ken die Vader nie behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. So hierso sien ons Jesus sê baie duidelik dat alles is aan Jesus uh, is aan hom oorgegee. En dan sê hy ook hierso vir ons waar die woord van die Here sê en waar die Here Jesus sê en hy het ook lewe in homself. Hy sê vir ons hierso in Johannes 5 vers 26 want soos die Vader lewe het in homself, sou hy dit aan die Seun ook gegee om lewe in homself te hê. So dit is baie duidelik dat ons hierso kan sien dat die Vader dit vir Jesus gegee het om lewe in homself te hê. So die Vader kan doen wat hy wil. Hy kan sê wat hy wil, hy kan maak wat hy wil. Hy kan dinge uitdeel soos wat hy wil. Soos wat hy gesag en autoriteit aan mense in die Ou Testament gegee het, het hy alles aan sy seun in die Nuwe Testament oorgegee. In die Ou Testament het hulle as mense gefaal want hulle was menslik geweest, hulle kon nie die wêreld vrygekoop het nie want hulle was nie heilig geweest nie. En Jesus was heilig en sonder sonde. So die Vader het alles aan hom oorgegee om te heers oor hierdie wêreld. Goed, nou skryf ehm um, hierson 1 Korintiërs 8. Ek wil net gou vir ons hierdie vers ook doen sodat ons ook iets kan verstaan rondom die hele begrip van Here en gode, die algemene spelling van Here en gode. Hy sê vir ons hierson 1 Korintiërs 8 en ek gaan ook net so 'n paar verse daarso lees. Hy sê vir ons wat die eet van die of 1 Korintiërs 8 vers 4 Wat die eet van die offervleis aan die afgode betref, weet ons dat 'n afgod niks in die wêreld is nie en dat daar geen ander god is nie behalwe een. So daar's net een Jod, Jod hy waar hy, daar's net een ek is wat ek is. Want hulle is daar ook so genoemde gode of dit in die hemel of op die aarde is, soos daar baie gode en baie Here is. So hier kom Paulus en herken, daar is baie so genoemde gode as hy gepraat het in die Hebreëse taal sou hy gesê het Elohim as hy gepraat het van Here sou hy gesê het Adonai of Adon die enkelvoudige vorm van Adonai. So hy sê daar is baie so genoemde Here, soos wat daar baie Here en baie gode is. So daar is baie heersers en daar is baie kragtige heersers. So dit is die die spelling die verskil in die spelling van die woord God en Here in die Ou Testament 'n kragtige heerser en dan ook net 'n heerser soos wat ons dit nou tot dusver behandel het. Hy sê vir ons vers 6 en hoor baie mooi hoe hy homself uitdruk hierop. Tog is daar vir ons maar een God, die Vader. Daar's net een God die Vader. Goed. Uit wie alles is en ons tot hom en een Here Jesus Christus deur wie alles is en ons deur hom. So hy sê daar's een God die Vader uit wie alles is en een Here Jesus Christus deur wie alles is. So ek dink dit gee vir ons geweldige klarigheid. Goed. Dat daar slegs een God die Vader is en een Here Jesus Christus, nie een God Jesus Christus nie, een Here Jesus Christus. Een heerser. God die Vader het Jesus as heerser aangestel. Alhoewel hy Jesus verhoog het nadat hy alles oorwin het en sy troon gelykgestel het met sy troon, bly Jesus die Here en Seun en middelaar vir ewig. Hy bly heerser vir ewig. Hy bly Seun vir ewig. Hy is nie God die Vader vir ewig nie, want God die Vader bly vir ewig. Goed. So goed, ek dink op hierdie punt kan ons baie duidelik verstaan dat daar is 'n verskil tussen Here en daar is 'n verskil tussen God die Vader. Goed. Onthou is daar een skrif ook wel in die Ou Testament wat ons wat ons so 'n bietjie uh, van stryk afbring in Jesaja 9 vers 5 en ek wil dit in ons volgende program behandel. Maar net gou heel eerste wil ek net gou 'n uitklaring maak hierso in Johannes 1. Jy's op hierdie punt van Jesus wat as of wat as heerser deur God aangestel word. Hy sê vir ons in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Nou heel eerste sê hy so, die woord was God. Die woord is nie God nie. Die woord was God gewees en omdat hy by God was, was hy by God gewees. Goed. Nou ek sien in hierdie program het die tyd my so bietjie ingehaal want ek wil graag hiersou in Johannes 1 vir u verduidelik wat die woord van die Here vir ons hieso sê en na aanleiding ook van 'n uh, 'n skrif in Hebreërs en ek dink as ons dit kan verstaan dan gaan ons hierdie skrif in Johannes 1 ook verstaan want hy sê vir ons tog in 1 Korintiërs 8 alles is deur die Here Jesus Christus en hy sê vir ons baie duidelik hierso in Johannes 1 vers vers 10 wat hy sê Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. So hieso sê hieso sê vir ons baie duidelik dat God die Vader het alles deur die Here Jesus Christus geskaap. Dis uit Godheid deur die Here Jesus Christus en ek dink dit kan ons baie duidelik verstaan net soos wat God die Vader ook engele gebruik om ons te help hy gebruik sy gees om met ons te praat so gebruik hy ook die seën waardeur hy die wêreld geskaap het waardeur hy heers waardeur hy sy heilige gees uitstort jesus sê en 'n ander trooster gaan kom en daardie trooster gaan van my getuig so ons sien god se koninkryk alles kom uit die uit god uit en dan word dit gekanaliseer as ek die woord mag gebruik na die Here Jesus Christus toe en na wie ook al in die hemele wat daardie bevel moet uitvoer van God die Vader, dit wat uit sy hart uitkom. Prys die naam van die Here. As ons dit kan verstaan, is daar geweldig baie verwarrings wat in ons gemoed uitgeskakel word. Nou in hierdie program wil ek eers hierbei afsluit en in die volgende program gaan ek vir ons Johannes 1 mooi verduidelik. Nou mag u weer eens baie ryklike seën wees. Amen.